Baie dankie julle, het was 'n pragtige lied. When there's love at home. Dit is maar waarop ons fokus, om liefde in die huis te hê. Ingespireerde, kan ek nou die inspired writer, kom ons sê dit in Engels, het geskrywe dat die liefde wek die liefde op. God trek ons met sy liefde, en dit is wat liefde in ons opwakker. En dit is wat ons wil vind die naweek, is daardie liefde, wat liefde sal opwek, in plaas van, jy doen dit verkeerd, en as jy dit net reg doen, dan sal daar liefde wees. In plaas om te weet, dat as ek liefde gee, sal ek liefde ontvang. Ok, ons sal kyk na die roois en die geels, nou gaan ons kyk na die blous en die groens. Nou, Chantel is 'n blou, baie hoog blou, en wat ek alles gaan verduidelik, is nie omdat ek 'n blou is nie, maar omdat ek getroud is met een al vir 15 jaar, so ek verstaan die konsep, as ek dit so kan stel, die konsep van hoe hulle dink. En as mense tyd terug 'n ouer foon gehad het, kon jy 'n app gedownload het om 'n persoonlikheidstoets te doen, maar dit is nie op die nuwe fone nie. Maar as jy belangstel, ons het USB's hierso wat ons verkoop, en met die hele seminar op en baie meer, oor die 30 video's met PDF dokumente ensovoorts, dan daar op die USB is 'n persoonlikheidstoets, wat jy kan uitprint, en dan vul jy dit in, en dit sal jou dan ook help om te verstaan waar jy is. Maar die maklikste manier om dit te verstaan, om te weet of jy blou, of wat se spektrum jy val, is die eerste vraag is jy introvert of 'n ekstrovert? Dink jy oor wat jy sê, of sê jy dit net? So dan kan jy klaar sien as jy rooi geel of blou groen. En dan die tweede een is, in konflik, bly jy stil, of sê jy wat jy voel? As jy stil bly, is jy 'n geel of 'n groen, as jy dit sê, is jy 'n blou of 'n rooi. Dit is so maklik soos dit. Daai is die twee eienskappe wat jy die maklikste kan kategorieer waar jy is. So ek wil vir julle wys 'n video wat Chantel nou die toets gedoen het en hoe dit lyk. Die resultate. OK, speel asseblief, ek kon speel hy nie. Dis nou my PowerPoints nou op daai laptop gesit, so ek weet nie hoekom hy dit. 10 speel hy nou nie, omdat die video is nie op die laptop nie. OK, maar wat gebeur is, sy druk dan op die resultate, en dan wys dit die melankool 90%. En dan is die groen net so bietjie langs aan dit, so sy's baie hoog blou, en dis waaroor ons gaan gesels nou. Al slagspreuk in die lewe is, kom ons doen dit reg. So die rooi's is, doen dit net, die geels, kom ons het van, en die blous is, doen dit reg, anders doen ons dit nie. Hou by wat werk, en wat die reëls is, ensovoorts. Hulle begeerte in die lewe is om perfeksie te hê. Hulle is linkerbrein mense wat hulle meer emosionele mense sal maak. Beide mans en vrouens wat blous is nie net die vrouens wat emosioneel kan wees nie, dit is die mans ook. Ek het al gesien hoe blou mans voor my sit en vertel my storie, en dan huil hulle oor niks. Nou vir my is dit nou niks, dis net 'n grappie. Okay, dis net 'n grappie, al die blous is, hy gesê dis niks. Dis net 'n grappie. Vir my is dit niks, maar vir die ou is dit nou iets dieps, en dan kan hy huil daaroor. So dit gebeur. Hulle is introverte, hulle verkies diep een-op-een gesprekke. Die blous loop met hulle harte op hulle arms, en hulle kyk met wie kan hulle vertrou met hulle harte. By wie voel hulle veilig? En as hulle voel dat hulle kan jou nie vertrou met die diepste dinge van hulle harte nie, gaan hulle met jou praat oor die weer. Hulle gaan nie met jou praat oor wat is belangrik in hulle lewens nie. Hulle moet veilig voel by jou. So dis is hulle baie kosbare harte wat jy nou moet omsien. Caution, hulle het geen probleem met konflik nie. Hulle manier om vir jou te sê, hulle is lief vir jou, is om vir jou te sê wat's fout met jou. Julle het gehoor? Of jy te sê wat's lief, hoe is hulle lief vir jou, is om te sê wat's fout met jou, wat jy verkeerd doen. In die begin toe ek en Chantal saam was, dan sê sy soos, ja, as ek hier trap, dan sê sy, moenie dit doen nie, dit maak seer. As ek hier sê, moenie dit doen nie, maak seer. Moenie dit, ek laat ek soos, kan ek ooit iets reg doen? Want alles doen ek verkeerd. Maar die Here het daartoe geleer, jy kan nie iets oor alles sê nie. So nou is sy selektief, wanneer sê sy iets en wanneer sê sy nie iets nie. So hulle het geen probleem met konflik nie. So die rooi's het wat se twee items in 'n konflikkamer? Bokshandskoene, die geels? Niks. Die blous, wat het hulle? 'n liaseer kabinet. In 2009
op 5 April, 9:00 die oggend, jy 'n rooi hemp aangetree en jy het gesê A, B en C. Hulle onthou al jou foute. So dis hoekom dit moeilik is om met hulle te argumenteer, want jy weet al die goed wat hulle gesê het, ja, dit het gebeur. Meeste van die tyd as dit 'n geel is, al wat die geel sê is ek het vergeet. Ek kan nie dit onthou nie. Ek het vergeet en hy blou sê nee, jy het dit gesê. Jy het gesê jy gaan dit en dit en dit doen. So hulle het geen probleem met konflik nie. Hulle grootste vrees in die lewe is verleentheid, embarrassment. So ek moet seker wees wat ek sê hier van vooraf as ek veral praat oor die blous en ek gebruik voorbeelde van my vrou dat ek sê wat die skrip sê. Die stories wat ons nou al weet werk en ek moet niks gaan bylas. Iets niets nou gaan sê as ek en sy nie vir as dit oor haar gaan en ek het nie daai ding met haar gepraat nie. So ek kan nou nie in die verleentheid sit nie. Dit werk nie. As 'n blou se kinders stout is in die kerk whatever en die mense kyk om en hulle kyk vir die mamma of die pappa, daai kinders is in die moeilikheid. Want wie's nou embarrassed? Dit reflekteer op die ouer. So om in die verleentheid te gesit word is hulle grootste vrees. Hulle maak besluite in die lewe gebaseer op gaan ek in die verleentheid gesit word of nie. En dan sal hulle die besluit neem. Hierdie is volmaakte persoonlikhede. Die grootste behoefte wat hulle in die lewe het is erkenning, maar niemand ek hou meer van die Engelse woord is acknowledgement, maar niemand wil hulle acknowledge nie. So weer eens dit wat hulle die meeste nodig het, wil niemand vir hulle gee nie. Want omdat 'n blou diep voel en 'n sensitiewe mense, hulle voel baie diep oor goed en dan in plaas daarvan dat iemand al sê, "Wow, ek kan dink dat dit jou so laat voel. Ek kan dink dit moet vir jou baie moeilik wees." So jy acknowledge die gevoelens, sal mense nou lieweste die gevoelens nie acknowledge nie, want as ek jou gevoelens acknowledge, dan gee ek jou die mag om aanhou vir my te sê wat's fout met my. So ek gaan dit nie acknowledge nie. Maar wat ek besef het is, ek help haar of jy help jou eggenoot wanneer jy acknowledge om actually nie so diep te voel in daardie oomblik of oor daardie issue wat hulle nou opgebring het nie. So jy moet hulle gevoelens acknowledge. En dis die grootste rede hoekom ek en Chantal so vasgesit het. Die grootste rede was daai. Sy sal sê ek voel dit. En in my kop ek het nou iets gesê. Whatever dit was en sy kry nou seer en sy is nou ontsteld en sy sal vir my sê wat jy net gesê het maak my seer. In my kop, as jy daai ding van my gesê het, ek sou nie seer gekry het, hoekom kry jy seer? Ek meen as ek jou seer maak, huil oor dit as ek jou geklap het of jou geskop het. Moenie huil omdat ek net general conversations het nie. Dis hoe my kop werk. So nou wat doen ek? Sy sê iets want sy voel dit. Wat doen ek? Maar jy doen dit. Ek veg nou daai ding, dit is nie so ernstig nie. Dit is nie 'n rede om te voel wat jy voel nie. So ek disacknowledge haar gevoelens. Dis net om petrol te vat en op vuur te gooi. En dan begin die argument te gaan erger en erger en erger. Dan begin ons goed sê 'n argument wat niks te doen het met die oorspronklike issue nie. Nou begin jy beklei oor die goed wat jy nou ekstra gesê het in die fight. En dan op die einde van die fight moet jy nou al daardie goed een vir een gaan uitsorteer. In plaas van net die een issue te gehad het en net daaraan te gewerk het. Maar ons sal môre meer praat daaroor in konflik, hoe werk hierdie hele ding. So hulle het nodig om acknowledged te word. Hulle word die meeste verkeerd verstaan van alle persoonlikhede. As hulle voel in die wêreld, hier is die roois, die geels en die groens en hier's hulle. Maar God wil vir julle wys dat hy het die blous ongelooflik geskape. Hy het vir hulle 'n deel van homself gegee. Ek kon onthou toe ek hierdie goed geleer het, het ek dit begin gebruik as 'n wapen in die begin. Dan sal ek vir sê, ag, jy's nou net weer blou. Ag, weet jy, jy's nou net fyngevoelig, oorsensitief en ek haal al die goedjies aan van my skyfies aan. Dis bad hoor. Want ek moet mos nou die argument wen. Dis mos hoe die rooi se kop werk en ek is 'n man en wil altyd wen. En toe ek een oggend op my knieë gaan, dis ook so belangrik is, as jy 'n suksesvolle huwelik wil hê, moet jy 'n verhouding met God hê. Jy kan maar vergeet, sonder God, jy sal nooit geluk vind nie. Jy sal happy wees, maar jy sal nie gelukkig wees nie. Daar's 'n verskil.
Nou, jy sal sê, maar ek een is Engels, die ander is Afrikaans. Okay, kom ek sal dit so. Jy sal 'n vorm van geluk hê, maar jy sal nie ten volle gelukkig wees nie. Want net God kan jou lei, hoe ek haar moet hanteer. Al die goed wat ons vir julle leer, nie omdat ons spesiaal is, of omdat ek nou hierdie man is wat net alles wil doen wat haar happy maak, en sy hierdie vrou is wat net alles wil doen wat my happy maak. Dis omdat God vir ons lei om wat om te doen, en ons wil sy wil doen. Is julle met my? Dis God se wil wat uitgespeel word in ons lewens, en ons is nie perfek nie, en ons maak foute, maar ons probeer keuses maak in sy wil, en dis hoekom ons leer wat ons vir mense leer. En nou het ek heel van my punt afgegaan wat ek wou gesê het. Daar was iets anders wat ek wou gesê het. Toe maar, dis wat terugkom na my toe. So hulle word die meeste verkeerd verstaan van alle mense. Was iets met die argumente, man. Toe maar, dit sal terugkom. Hulle soek aanvaarding deur korrektheid en deeglikheid. So wat hulle doen hulle baie deeglik. So tydens COVID het my vrou 'n resepteboek geskryf. Man, sy was deeglik geweest. Ek verloor nou nog gewig van daardie boek se skrywe en resepte, want ek mors nie. So as jy 'n kos maak, ek eet hom. So dan maak sy 'n gesonde tert. Dis baie gesond. Niks suiker in nie, niks eiers of melk, niks diereprodukte, dis 'n baie gesonde ding. Maar vir haar sit hierdie resep het nou nie vir haar gewerk, jy moet hom nou môre weer maak. So hy's gesond, maar as jy hom 7 dae in 'n ry eet, want hy word elke dag gemaak en die man wil nie mors nie, dan gaan jy gewig optel. Okay. So hulle doen dinge baie deeglik. Hulle is baie sensitiewe mense, soos ek reeds gesê het. So jy moet dink wat jy sê. Jy kan nie net iets sê en verwag hulle moet nou nie iets voel as jy iets stupids veral gesê het nie, wat ek maar gereeld al gedoen het nie. Hulle hou van akkuraatheid, hulle hou van stilte, stabiliteit, ruimte, sensitiwiteit en ondersteuning. So Chantel of Blous oor die algemeen het elke dag 'n oomblik nodig waar hulle net stil kan wees, waar hulle kan dekomprimeer. Chantel het gevind een van die beste plekke vir haar is wanneer sy gaan stort. Sy sit haar sagte musiek aan in die agtergrond baie keer, sy maak die deur toe en sy sit net daar en sy kan alles wat hierdie dag gebeur prosesseer. En vir jou is dit dalk iets anderste, maar jy het elke dag nodig 'n oomblik waar jy net stil kan wees en deur die dag so goed werk in jou kop. Hulle het sensitiwiteit nodig, so jy moet, soos ek gesê het, jy moet dink wat jy sê. Hulle het ondersteuning nodig. Hulle het nodig dat jy hulle ondersteun in dit wat hulle deurgaan. Jy kan nie, as hulle vir jou iets vertel wat hulle deurgaan, net daar sit en vir hulle kyk nie. Hulle het nodig dat jy saam met hulle die ding deurwerk. Hulle het ondersteuning nodig. Baie keer het hulle net 'n klankbord nodig. En dis wat ek al ook besef het, want in my kop is, ek is so rooi, ek kan alles self doen. Ek pak my eie klere as ons travel, ek skep my eie kos, my vrou hoef nie my kos vir my aan te dra, of my klere vir my te pak wanneer ons travel, of al die goed nie. Ek kan al die goed self doen, en ek verkies om dit self te doen, want ek is so rooi, en ek is 'n man. So ek doen dit self. Maar die Blous, ek het al gesien hoe die een blou man vir sy vrou vra, ons was in die huis toe hulle nou moes pak vir 'n trip, en hy vra sy vrou, kan jy net na my kom help hier so om my tas te pak? Toe dink ek, yes, what a weakling. Toe het ek nog nie hierdie goed geswat nie, by the way. Ek het nog nie hierdie goed geweet nie, maar ek dink sê, ja man, wat 'n pateet. Pak jou eie tas, man. So dis wat nou my kop aangaan. Nou ek kan niks sê nie. Ek sê dit nou, maar ek kan niks sê nie. Nou het ek goed verstaan, as dit gebeur, dan gaan ek verstaan. Nee, hulle het net daardie ondersteuning, daardie klankbord, daardie persoon wat langs hulle sit, en dan kan hulle enigiets bemag in die lewe. So Chantel se baie keer net vir my sê, my lief, kan jy net gou by my kom sit? Dan doen sy iets, ek doen niks. Sy sê, wat dink jy van hier? Dan sê ek, nee, jy het dit klaar reg. Jy het klaar reg. Dan doen sy dit self. Dan sê sy, ja, as jy net langs my sit, dan kan ek dit doen. Dan sê ek, exactly, jy kan dit doen. Dis nie dat ek hoef dit te doen nie, sy kan dit doen, maar dis daardie klankbord, net daardie ondersteuning, dat sy weet sy het support in die oomblik. Hulle het die vermoë om langtermyn doelwitte te orden en te stel, hoë standaarde en ideale te hou, en diep te ontleed. So hulle vra baie vrae, hulle brein is analities wat jou laat voel, jy word interrogated met al die vrae. En sê ek, hoekom vra jy my so baie vrae? En die een vraag lyk na die ander vraag. Wil jy my vasvra? Jy weet, dis amper of jy interrogated word.
Maar dis net hoe hulle die prentjie bou in hulle breins, want hulle brein is soos 'n puzzle. En elke stukkie is 'n legkaart. Elke vraag help dat daardie legkaart gebou word. Abraham in die Bybel, God het net 4 keer name verander in die Bybel. En Abraham was 'n blou gewees wat sy naam verander was. En toe Jesus gegaan het om Sodom en Gomorra te vernietig, toe het Abraham gevra, as daar nou 50 mense was, sê jy Sodom en Gomorra vernietig? Sê Jesus, nope, ek sal hulle red. En as daar 40 was, en as daar 30 was, en as daar 20 was, en as daar 10 was, wat is hy besig om te doen? Hy is besig om die prentjie in sy kop te bou, om God te verstaan in die oomblik. As 'n rooi daar was, het 'n rooi net na Jesus te gaan. Gaan jy Lot vernietig, ja of nee? Die prentjie is klaar gebou, ons het net die bottom line nodig. So as ons klaar dit verstaan, kan ons klaar verstaan, weet jy wat, as jy iets met jou blou eggenoot gaan deel, gaan hulle vra hê, so kies die regte oomblik. Ek kies my oomblikke wanneer ek my vrou inligting gee, wanneer ek bereid is, nie bereid, ek is altyd bereid, wanneer ek die kapasiteit het in my brein om die vrae te beantwoord. Want daar's tye wat jy nie my baie vrae moet vra nie. En my vrou weet al wat 'n tye is, dan sê sy net vir my seuns, moenie hulle pa nou vra nie. Vra my na die tyd, maar nie in die oomblik nie, want ek moet nou gewoonlik as daar issues uitsorteer. Hulle hou nie van chaos nie, as daar nie aan standaarde voldoen word nie, en dit lyk asof niemand omgee nie. Hulle is bang dat niemand hulle sal verstaan hoe hulle regtig voel nie. Hulle hou nie van foute maak nie, en standaarde of in te boet. Hulle hou van diep 1-tot-1 gesprekke, soos ek reeds gesê het. Hulle hou nie van mense wat liggewigte, vergeetagtig, laat, ongeorganiseerd, oppervlakkig en onvoorspelbaar is nie. Swakhede van geels. Hulle druk deur as hulle iets doen. Hulle is sensitief vir ander mense se gevoelens. En onder spanning, caution, dis 'n teken dat Jesus nie in die hart is en daardie oomblik is hulle onttrek van jou af. As jy hulle seermaak of hulle voel misverstaan ensovoorts, dan bou hulle mure op en hulle onttrek van jou af. En daai is 'n teken dat Jesus is nie in die hart nie. En ek fokus gewoonlik meer op die blou as op die ene, want vir hulle, omdat dit 'n default setting is dit asof dit okay is. Maar dit is nie okay nie. Jesus onttrek nie van ons af nie. Hy is altyd daar vir ons, ten spyte van ons foute, ten spyte van die goed wat ons doen in hierdie lewe. So ons kan nie dink dit is reg om te onttrek van ons eggenoot af nie. Ons moet altyd daar's tye wat my Chantal het eendag vir my gesê, my hart is toe vir jou. Ek sê, hoe bedoel jy, jou hart is toe vir my? Come on, dis ek. Ek weet ek was 'n idioot nou, maar seriously. Maar dis al hoe sy kon verduidelik wat sy voel. Dis nie dat dit letterlik toe is nie, dis net wat sy kon verduidelik, die goedjies wat sy voel in hulle binneste. Want die ding is, die seer is so diep. Die seer gaan so diep in hulle hart en hulle voel dit so erg, dat die enigste way om ontslaaf van dit te raak is as ek onttrek uit dit uit. En die Here wil hulle leer, moenie onttrek uit dit uit nie. Moenie wegstap nie, dit maak dit erger op die einde van die dag. Hulle is die mees kreatiewe mense in die wêreld, want wat hulle doen hulle perfek. Hulle moet iets ontwerp, soos vliegtuie en hierdie goed. Maar caution, hulle is meer depressief en ongelukkig, want hulle sien die glas half leeg. Die eendag, toe staan Chantal se glasbottel, console bottel daar met water in, daar was omtrent soveel water in. En ek kom toe en ek vat 'n slukkie. Nou as ek 'n slukkie vat ek 'n slukkie. As my bottel daar staan en Chantal vat 'n slukkie, dan is dit 'n sluk. Maar in 'n geval. So toe vat ek nou 'n slukkie en daar's nou soveel oor. Toe sê sy vir my, "Gaan maak my bottel asseblief vol, dis leeg." Toe begin ek lag. Toe sê ek, "Sien jy nou, my slide is waar. Sy sien daai. Ek is soos, jy kan in die woestyn oorleef vir 4 dae met daardie bietjie water." En sy is soos, "Nee, my bottel is leeg. Gaan maak dit vol." So blou sien wat gaan verkeerd gaan. Wat is die issues wat voor ons lê? En dit maak hulle meer depressief. So dis hoekom hulle so voorbereid vir die lewe is. En hulle het lysies vir alles. Jy weet, 'n lysie vir 'n pak en 'n lysie vir dit en 'n lysie vir shopping en 'n lysie vir die lysie. Dis omtrent lysies ensovoorts, want hulle sien wat gaan verkeerd gaan. Doeltreffendheid is die naam van die spel vir hulle. Gee hulle tyd om te dink. Jy kan nie nuwe idees heeltyd na hulle te gooi en verwag. Hulle, en dit is gewoonlik geels en roois wat dit doen, altyd 'n nuwe idee, nuwe planne wat gemaak moet word en verwag, hulle moet nou net onmiddellik reageer op hierdie ding. So dis ook, ek kies my tye wanneer ek iets nuuts vir haar vertel, want ek soek 'n positiewe antwoord, soos, "Jo, my man, dit is nou 'n goeie idee." Maar ek weet as ek verkeerde tyd gaan kies, dan gaan sy my vra, "Het jy al gedink daaroor? Het jy nou al gebid daaroor? Het jy weet al die vrae wat half laat voel, dank hierdie is 'n slegte idee."
So ek moet kies wanneer ek iets deel. En wanneer jy dit deel, moet jy ook nie onmiddellike antwoord verwag nie. Jy kan nie daar sit en gooi die idee en verwag sy moet nou net of hy moet nou net reageer onmiddellik. Soos my vrou vir my sê, my lief, kan ons net eers deur hierdie dag kom. Kan ons net eers deur hierdie naweek kom. Want toe ons nou in Woester die seminar doen, toe begin die mense klaar praat van kan ons Berrydale toe gaan, kan ons Riversdale toe, het ons 'n oproep van gekry, vandag daar naby Hoedspruit by die Kreeuwoltuin. So nou is ek al daar. Ek leef al in Januarie 2027, wanneer ons nou Berrydale en Riversdale toe gaan, en ek deel nou hierdie idees met haar, dan sê sy, my lief, Parow, kan ons net deur Parow kom asseblief? Dan herstel van 2,5 weke in die Kaap, terug by die huis ensovoorts, en die res van die jaar gaan wat Amerika insluit, Namibië insluit, en al ons ander traveling, voordat ons oor Januarie praat. Maar hierdie rooi is al klaar daar, klaar al hierdie idees, so ek moet net tyd gee om te dink. Gee hulle die besonderhede, jy kan nie met jou ouers praat oor die foon vir 'n uur lank, en dan kom jou blou eggenoot en vra, wat sê hulle, en jy sê, hulle is okay. 'n uur lank, is like, hoe bedoel jy, is dit al? Hoekom is hulle okay? Waar het hulle gesit toe hulle okay was? Wat se klere het hulle aangetree toe hulle okay was? Hoekom is hulle okay? Vertel hulle die details. Die details nodig. Caution, hulle wil bewyse sien, so as hulle vir jou sê wat's fout met jou, en jy werk nie daaraan nie, dan sukkel hulle. Hulle moet kan sien, jy werk aan die goed wat hulle seer maak. En caution, hulle onthou jou foute, onthou daai Lia seer kabinet, hulle onthou ongelukkig al jou foute. Jy moet by jou beloftes hou, jy kan hulle nie beloof, my lief, ons gaan dit doen, en dit nie doen nie. Jy kan nie beloof, ons gaan hier gaan, en dit nie doen nie. Jy gaan met hierdie ding help, en nie help nie. Ons gaan tyd spandeer saam, en jy spandeer nie die tyd saam nie. Die een dag, toe ons in Howick gebly het, ek weet nie van julle ken die Midlands, jy al gehoor van die Midlands, nou moet ek begin verduidelik. Dis nou Natal. Die Midlands, daar waar dis die mooi groen velde, al die ryk mense met die perde bly daar ensovoorts. Is net so buite Howick. En daar's 'n plek genaamd Piggly Wiggly. En daar kan die kinders jungle gym saam met ander kinders, jy kan ietsie lekkers drink, en daar's klomp winkeltjies so rondom, en 'n treintjie wat rondom ry, en hulle kan die treintjie ry, ensovoorts. En ek besluit toe in die Sondag, ons wil 'n bietjie uitgaan, ons wil ietsie van gaan doen as 'n familie, seuns kan lekker speel, treintjie ry, ek en Chantal kan lekker Grape Tides drink en die dag geniet. En op pad soontoe, toe onthou ek nou, o ja, daar's mos Barnel, 'n restaurant so op 'n heuwel, jy kyk so op die heuwels van Natal af, en hulle maak 'n plantgebaseerde milkshake. En dit is die beste milkshake vir my in die wêreld wat plantgebaseerd is. En ek onthou, maar daar's ook 'n jungle gym en 'n trampoline so die seuns kan daar speel. En ons is op pad Piggly Wiggly toe en ek sê nou, yes, familie, change of plans, ons gaan nou Barnel toe vir 'n milkshake. En my oudste seun wat nou mamma se persoonlikheid het, kyk vir my so. My pappa het gesê ons gaan Piggly Wiggly toe. Jep, ek het, maar milkshake is lekkerder as 'n Grape Tides en daar's ook 'n jungle gym waarmee jy met maatjies kan speel. Nou gaan ons soontoe, milkshake is lekker, seuns geniet hulle gate uit met maatjies, jungle gym en alles. Toe ons in die kar klim en ons ry huis toe, toe sit oudste seun so agter. En ek kyk vir my speel sê, wat's fout met jou? Pappa het gesê ons gaan Piggly Wiggly toe en toe gaan ons Barnel toe. Ek sê, maar jy het nog steeds van gehad. Maak nie saak hoe ek hom probeer oortuig het dat dit was die moeite werd nie. Ek moet hou by my beloftes. En as baie keer dan het ek 'n nuwe idee. Hoe kom baie? 'n nuwe plan van aksie. Jy weet waar ons van gaan hê. Dan wil ek dit nog so sê, dan gaan my vrou na my toe, my lief. Maak seker dit gaan gebeur voor jy dit sê. Jy moet hou by jou beloftes. Moenie baie idees gooi en onmiddellike reaksie verwag nie, klaar verduidelik. Hulle is baie goeie onderwysers. Hulle kan vooruit sien as jy hierdie stap neem, gaan dit gebeur en dit gaan gebeur. Hulle is geïrriteerd deur verrassings en onvoorspelbaarheid. Jy kan nie hier wees en dan is jy daar. En dan is jy hier, dan is jy daar, onvoorspelbaarheid. En jy hulle hou ook nie van verrassings. Jy kan nie op hulle 40ste verjaarsdag hulle in 'n saal invat, hulle blinddoek en dan ewe skielik dit afhaal en dan staan 100 mense vir hulle verjaarsdag sê surprise. Hulle gaan jou vermoor. Dit werk nie vir hulle nie. So ek gaan nie na my vrou toe of ek koop nie 'n lekker 100% druiwesap en steek hom weg en goedjies en dan skielik surprise date night. Sy sê dit gaan nie vir my werk nie.
Hulle het tyd nodig, hulle brein se tyd nodig om voor te berei. So ek gaan 2 weke voor die tyd, nou sê ek, hier is die druiwesap, hier is die blomme, tyd na 2 weke. Sien jy daar? Okay? Voorbereiding. Hulle hou nie van verrassings nie. Hulle sterkpunt, hulle is presies, hulle is sistematies. So my vrou se brein, dit kan ook lei tot argumente. Al die goed help om argumente uit die weg te ruim. So my vrou se brein is, sy werk sistematies deur haar lysies. Nou het sy 'n lysie van wanneer ons travel, soos nou, wat ons hier is, dan sê 'n lysie as ons net 'n dag by die dam is, dan sê 'n lysie as ons 'n dag by die see is, want ons is 2 verskillende plekke met verskillende goed wat ons saamgaan vir die kinders ensovoorts, en dan sê nog lysies vir ander goed, as ons Wildtuin toe gaan, ons gaan kamp vir 3 dae, dan is daar 'n lysie vir dit ensovoorts. En my kop werk so, hier is die lysie, ek sien die ding, ek tik hom, ek gaan haal hom. Nou weet ek die ding, sit ek hom op die bed neer. Sien die volgende ding, tik hom, gaan haal hom. Sit hom op die bed neer. En dan kom my vrou, dan sê sy, dit werk nie vir my nie. Sien die ding, jy tik hom nie, dan gaan haal jy hom. As jy hom terug sit, as jy hom daar sit, dan tik jy hom. Want wat gebeur op pad nadat jy gaan haal hom? Nou gaan haal jy die ding, en ek is net soos, papa, ja seun, kom help my gou hier, okay. Dan kom ek terug, volgende item, daai is klaar, daar getik, my ding staan nie eens daar nie. Dan gaan jy na die volgende toe. So nou sê sy, dan kom ons by die plek, as die ding nie daar nie. So jy mag hom net tik as hy op die bed is. Jy mag hom nie voor die tyd tikkie. So dit is sistematies, werk hulle breins. Hulle is goed met ondervraging, hulle is analities, verstandig, volhardend, metodies, beheer van hulle self, gedissiplineerd, stabiel, doelbewus, versigtig, verbeeldingryk, detail georiënteerd, bemoedigers, verhoudingsbou, wil daar wees vir mense, reflektief, hulle neem waar, hulle is versigtig, hulle neem ander in ag, hulle is diplomaties, gestruktureerd, netjies en noukeer, dis waarvan ek hou, my vrou lyk altyd netjies, sy kyk na haarself, mooi aangetrek, dis die tipe goed waarvan ek like. Hulle is goed met geld bestuur. Ek kan nie, as ek my kaart vergeet, gelukkig tap ek nou net met my foon, maar die daad het ek nog met my kaart getap het. Ek kan nie in die winkel ingaan, dat ek die kaart vergeet, nou sê ek soos, nou sy het ook 'n kaart, maar sy het nou al 'n kaart na my rekening, so dit is ook nie meer issue nie, maar toe sy nog net haar kaart in haar rekening gehad het, en ek het nie my kaart nie, en ons vat haar kaart, en ons tap R10.95, ek kan nie dan, as sy vir my sê, okay my lief, wanneer EFT vir my R10.95, vir R11 oorbetaal nie. Ek kan ook nie R10 oorbetaal, en my kop is R10, jy trek af die 95 cent, wie waren nou 95 cent? As sy by haar spreadsheet kom, dan sal 95 cent kort. Al kan nie 5 cent meer wees nie, dan kan nie 95 cent, jy moet daai presiese bedrag, geld bestuur. Dis hoekom hulle is uitstekend as julle tesouriers, vir julle kerk, ensovoorts, want hulle breins is goed met geld. Hulle is diepdenkers, hulle is introspektief, hulle is uit ernstige gedagtes, beplan vorentoe, aanhoudend, sensitief, idealisties, langtermyn geheue, akkuraatheid, kreatief, betroubaar. Hulle volg deur, hulle speel volgens die reëls. So as jy 'n board game saam speel, jy hoef nie te worry en onder die tafel te kyk of hulle iets wegsteek. Jy weet om hierdie game te wen nie. Maar as 'n geel saam met jou speel, jy maar kyk onder die tafel. Want vir hulle is dit fun om te cheat om te wen. Soos wat se planie kan ek volgende maak om hierdie game te wen? Hulle is georganiseerd, hulle is intelligent, maar hulle swak, hulle is bedompig, onroerend en koud, verdag, krities, ondiplomaties, sensitief, besluiteloos, veroordelend, presies, ekspressief, foutopsporing, bekommerd wees oor vordering, kan onsosiaal voorkom, losstaande gedrag, kan die glas half leeg sien, skepties, ongelowig, daar is nooit aan hulle verwagtinge voldoen nie. Daardie ene is soos besluiteloos. So ek sukkel klaar met mense wat, as jy vir hulle iets vra, om 'n besluit te neem, en hulle staan ek is like, ja, hoe moeilik is dit net om 'n besluit te neem. Nou my vrou het oor die algemeen nie daardie probleem nie. Maar wanneer die hormone so 'n bietjie daarin geskop het, en die traantjies vloei, en sy moet nou 'n keuse maak oor iets, en sy kan nie daai keuse maak nie, dan kom daardie onverdraagsaamheid skop in. En dan is dit, het ek Jesus nodig. En sien julle hoe die persoonlikheidsverskille nou tot ernstige konflik kan wees, want nou wil ek net vir haar command, doen net dit, kan ons net aanbeweeg, kan ons ophou huil en net vorentoe beweeg.
Dis wat ek wil sê, maar ek kan nie mos dit sê, dis mos nou nie 'n mooi ding om te doen nie. So nou moet ek geduld toon. En 'n uur na die tyd kan jy dalk nog daar staan, op posisie besluit geneem nie. Dan het jy Jesus nodig. Maar as ons mekaar verstaan, kan ek actually geduldig daar sit en wag tot sy reg is om die besluit te neem. Vat bietjie oorreding van my kant af om te help om daar uit te kom, maar dit gee jou geduld om daar uit te kom want ons verstaan nou ons verskil. Hulle hou nie van irrasionele dade, mense wat selfgesentreerd is of selfvergrooting. Dis hoekom baie keer sukkel hulle met rooies, want rooies het van natuur self-confidence. En dan sukkel hulle met dit want hulle dink jy trots in jou hart of wat ook al op 'n einde van die dag. Om onderhewig te wees aan beheer. Toe ons in Howick gebly het ons kerk toe gery 'n uur op 'n Sabbat. Dis hoe ver die kerk was. En daai een oggend het ons woorde gehad, ek en Chantel. En ek sit in die kar en toe raak ek nou 'n bietjie moeg vir die vrou wat nou aanhou vir my probeer sê wat sy voel. En ek besluit weet vandag gaan hierdie rooi nou sy voet neersit. En ek draai en ek kyk so na en ek doen iets wat ek nooit gedoen. Ek kyk so van en ek sê jy beter jou plek hê. Sy draai na my toe. Jy sal dit nooit weer sê nie. OK. Daai net nie gewerk nie. Gaan nie daai nou weer probeer nie. So hulle hou nie daarvan om onderhewig te wees aan beheer nie. Afleiding of afleiding van mense. As ek hulle 'n voertuig moet gee, is 'n trein op 'n treinspoor en die treinspoor is perfek die hele tyd. Waar kan jy gaan, dit bly perfek, kan die trein beweeg. En toe sê iemand eendag in my gehoor, ja, en hulle blaas stoom af. Dis nie my woorde nie. En toe sê ek aan 'n ander gehoor, toe sê hulle ja, en hulle het baggage. So sê dis nie my woorde nie, okay? Hulle is spesiale mense wat Jesus geskaap het om vir ons te wys hoe om sensitief te wees oor ander en aan ander te dink en nie net aan jouself nie. Okay, nou het daar min hande opgaan vir die rooies en die geels, nou moet die handjies opgaan. Blous in die gehoor? Kom, baie meer, kom, steek op julle aan, nou moet baie meer. Is die res groen dan in die gehoor? Okay, so as 'n hele paar blous. Voel julle iemand verstaan? Voel jy iemand verstaan vanaand uiteindelik? Die gevoelens. Okay, dis die blous. Kom ons gaan oor na die groens toe. Hulle slagspreuk in die lewe is kom ons doen dit saam. Kom ons wees net almal saam. Jy weet die rooies is doen dit net, die geels het ons van, die blous is kom ons doen dit reg, die groens kom ons wees saam. Kom ons nooi die hele familie vir Kersfees. En ons is almal die huis is vol familie. En as my ma's groen, dan sê hoor ek kom, dan sê so kom ons bel vir Benny en vir John, dis nou Johnny sy naam, sy broer Benny en sy ma tannie Nelly. Kom ons nooi almal, kom ons nooi die hele Saldanha, want my seun kom kuier. Dat hulle almal kan sien. So hulle is almal moet saam wees. Kom ons doen dit net saam. Hulle verlang om vrede te hê in die lewe. Hulle is linkerbrein mense en hulle is die grootste introverte wat daar is. So dis die stil mense. Hulle het nie baie om te sê nie. En as jy getroud is met 'n groen man, jy weet niks. Want hy vertel jou niks. So hierdie is die stil mense, is die introverte. Hulle vermy konflik met alles wat in hulle is, want hulle grootste vrees in die lewe is konfrontasie. So as jy in hulle konflikkamer ingaan, is daar ook net een item. En dis 'n mat. En sodra die issue kom, lig hulle die mat op. En laat val die mat. As hulle sê, dis uitgesorteer, kom ons gaan aan met die lewe. So hulle deel nie met issues nie. En dit veroorsaak groot konflik. Wat hulle nie verstaan nie, is as ek nie as ek nie daarmee deel nie, raak dit 'n groter issue. Hoe groter die mat raak, hoe groter die issues. As ek daarmee deel, ons sal môre daaroor praat in konflik, dan is daar minder issues. Dit maak dit eintlik beter. So hulle vermy konflik met alles wat in hulle wese is. So hulle is nou meestal getrou met 'n rooi en as 'n rooi net in die huis instap, dan is hulle al soos, wat kom nou? En sodra daar die rooi se stem net bietjie sterker raak, of hulle liggaamstaal wys dat die dag was moeilik, of hulle is nou vies vir iemand of so, of vies vir die groen self, dan vries daar die groen. En soos, dan kyk hulle na die dolfyne by die see terwyl jy aangaan. Met al jou goedjies so. Hulle is net soos, kan ek net wegkom van hierdie, kan ons net 'n bietjie meer vrede in die lewe hê.
Hierdie is die vreedsame persoonlikhede. Hulle is die dienaars. Hulle is die mense wat net omgee vir mense en vir jou wil bedien. Dis soos my ma, so as jy vir haar kan kuier, Johnny sal weet. Dan vra sy, wil jy ietsie eet? En dan eet jy nou, halfuur later, wil jy ietsie eet? En dan sê ma, ek gaan gewig optel by hierso by jou, hè. En wil jy ietsie drink? En dan sê ek die skottelgoed daar gaan neersit. Ek wil net moenie die skottelgoed was nie. Ons sal dit doen. En toe ons nou daar was verlede week, ons net 2 nagte daar. Toe sê ek nou soos ek weet my ma gaan nou weer sê, maar ek gaan nou nie skottelgoed was. Toe was ek die skottelgoed, dan kom sy nou uit. Jou pa gaan kwaad wees vir jou. Sê ek nee, hy gaan nie kwaad wees vir my omdat ek skottelgoed gewas het nie. Sy karkrap gaan hy kwaad wees, nie vir skottelgoed was nie. Maar dis soos hy is, nee, ek sal dit self doen. Gaan rus jy net 'n bietjie, hier's vir jou geskenkie op die bed as jy daar aankom. My seuns is so excited, as hulle by ouma aankom, stap hulle reg uit kamer toe. Sien hulle op die bed staan die pakkies, hulle sê, yes. Ouma het dit weer gedoen. So dis die vreedsame persoonlikhede, maar ongelukkig, omdat hulle vreedsaam is en mense bedien, hulle beklei nie, hulle het nie harde stemme nie, hulle gaan nooit hulle stem verhef ensovoorts nie. Hulle grootste behoefte in die lewe is om aanvaar te word vir wie hulle is. Hulle soek respek, ontvang hulle dit nie, omdat hulle so is, boelie mense. Hulle is die meeste geboeliedste mense in die wêreld. Op skool, die rooi staak het hulle, want hulle weet, daai seentjie daar in daai hoek, hy gaan niks sê nie, hy gaan niks doen nie, so kom ons boelie hom. En dit is 'n groot probleem. Dit wat hulle die meeste nodig het, ontvang hulle nie. So hoe wys ek respek vir groen? Wat dink jy? Nou, hulle sê niks nie. As hulle op 'n kerkraad sit, daar's groens in ons, in elke kerkraad wat ek nou al was en verskillende plekke waar ons gebly het, is daar altyd 'n groen op die kerkraad. En al wat jy gaan sien van hulle is wanneer die predikant vra, wanneer hulle vote, almal ten gunste? Dis dit. Daai is hulle kerkraad vir die aand. En as hulle iets, as ons nou dag in 'n kerkraad, het die groen eweskielik idees. Ek maak almal stil. Ek is nie eens die voorsitter nie, maar ek maak almal stil. Ek sê vir hulle, almal, sy praat nou. Ek wil hoor wat sy te sê het, want ek verstaan haar, want sy sê die hele tyd niks, sy sit nie nou. En nou as sy iets sê, moet ons respek toon, want dit is wat hulle nodig het. Ek het 'n ou gehad wat 50 jaar oud is, en toe ek die seminar toe sê hy vir my, Renier, ek word nog steeds geboelie by die werk, omdat hy groen en teruggetrokke is. En ek vertel altyd jou broer se storie. So, sy broer is groen, ook. Hy's 'n groen-geel. En hy vertel jou nie veel van in sy lewe nie, rustig, hou van grappies, poetse maak ensovoorts. En ek vertel gewoonlik die storie, en dit is nie die beste storie nie, omdat dit uit my verlede uitkom, maar dit is om die punt te bewys van hoe groens dan oorgaan, hulle hou daarvan om dit te defend. Want hulle weet, daar's boelies ensovoorts buite, so hulle wil defend. En ek het nie, toe ek gekuier het, baie kwaad, my rooi het nie oorgevat, my geel het oorgevat. So ek het baie liefdevol geraak, en vol grappies. Die meisies tot gesê, ons kan nie wag tot jy dronk is nie. Maar dan raak ek hierdie uitgaande geel, waar ek hierdie ernstige rooi is vir die tyd. Die een aand, toe is daar nou 'n ou wat bietjie moeilikheid soek, en toe skop my rooi in. En sy broer, is nou baie langer as ek, hy is nou so lank, hy staan hier langs my, en toe ek die ou gryp, binne 2 sekondes, toe is die ou uit, soos 'n kers, en ek het niks gedoen nie. So toe kap Benny om hier van die kant af, en in sy skop, en die ou is uit soos 'n kers, en Benny soos, kom ons loop net, ek soos, nee, vrek, die ou is dalk dood, net seker maak, die ou is nie dood nie. Vir my om later uit te vind, dat hy het kickboxing lesse, ek weet nie of hy swart belt in kickboxing, maar hy soos ver in kickboxing gaan, ek soos, wat van as ek met jou moeilikheid gesoek het? Jy weet, hierdie is belangrike inligting wat ek moet weet. Dan is ek op die ander kant van hierdie kickboxing. So dis baie keer wat groens doen, hulle gaan in sekuriteit in, hulle gaan hulle kry swart belt in karate en al die goed, maar hulle sê jou nie die goed nie, want hulle is mos nou stil. Maar dis omdat daar's boelies, of hulle word geboelie, of hulle staan op vir mense wat geboelie word. En dis hoekom hulle in hierdie lyn van hierdie goed ingaan. Hulle soek aanvaarding deur aanpassing en loyaliteit, so hulle is baie loyale mense. Soos weer eens, ek en Benny, ons is van kleins af saam letterlik in 'n pram gestoot deur ons ma's. Maar tot vandag toe nog, al sien ons mekaar min, as gesels ons, ek gesels meer met hom vir werksredes, as wat ek met Benny doen, hy sal altyd incheck, hoe gaan dit nog met jou? Want hulle is loyaal, hulle sal jou vriend wees tot die dag wat jy doodgaan. Hulle vermy konflik en bewaar die vrede, hulle kan 'n baie droë sin vir humor hê, hulle bly kalm, koel en neem nie impulsiewe besluite nie,
Hulle hou nie van groot besluite neem, punt. So hulle ry dieselfde kar, want ek kan hom self regmaak, meeste van die tyd kan die goed self regmaak, goed met hulle hande. So hulle ry daar dieselfde ou karretjie, 95 Corolla, ek sal hom self fix, maar ons kry nie 'n ander kar nie, want dit is te groot besluit. Hulle bly in dieselfde huis, my oupa is dood in hierdie huis, ek sal ook vrek in hierdie huis, ons sal nie trek nie. Doen dieselfde werk, hou net by dieselfde job, kan dieselfde ding oor en oor en oor doen, want hulle hou nie van groot besluite nie. So 2 jaar gelede, so toe ons nou getrou het, was ek en Chantal ons is nog steeds voltyds in die bediening, maar ek het nou besighede wat die Here steun, wat finansiëel help, so ons nie meer hoef donasies te lewe en sulke goed nie. Maar in die begin was dit donasies, jy verkoop maar jou DVD's en geld was maar min, maar die Here het ons gedra, hy het altyd vir ons gesorg. En ek het 'n wasmasjien ontvang as 'n donasie voordat ek getrou het met haar, maar die kleinste ene, die kleinste drom. En deur ons huwelik sal sy altyd vir my sê, "Ja, my lief, ek sal hom 'n groter wasmasjien like." En ek kon nie een bekostig nie. Want nou moet sy meer bondels was, want die wasmasjien is te klein. En as hy kombers wil was, hy pas nie in nie, want hy is te klein. So ek dink is 2-3 jaar gelede, toe vat ek aan haar game toe, toe sê ek vir haar, "Gaan kies vir jou die beste, grootste wasmasjien." En toe ek daai wasmasjien huis toe vat, toe voel ek hom soos 'n man hoor. Uiteindelik, my vrou se hartsbegeerte van wat sy nodig gehad het, kon ek nou koop. En ek kom in die wasmasjien en ek sit hom daar neer. Wat dink julle was haar eerste vraag aangaande hierdie wasmasjien? Wat het sy gesoek? Waar is die manual? Waar is die manual? Dat ons net hierdie ding verstaan van A tot Z, voor tot agter tot voor, maar hierdie ding gaan ek verstaan. Dan gaan sit sy op die stoel en leer sy die hele manual. Wat doen die rooi? Ek is die manual. Dis so hy werk, daar gaan aan met die lewe. En toe dink ek vir myself, nou hoe sal elke persoonlikheid gereageer teenoor hierdie ding? So die blou is ook die manual, die rooi is die manual, die geel kom by die huis met die wasmasjien, 'n nuwe microwave, 'n airfryer, 'n ketel en toaster. My lief, ek het so 'n paar ekstra goed gekry. Ons pay weer volgende maand, moenie worry nie. En die groen staan nog steeds in game. Nee, kom ons los maar hierdie ding. Kom ons gaan maar aan met die klein wasmasjien. So hulle sukkel om die besluite te neem. Hulle het 'n rustige benadering en 'n ontspanning houding. So dit kan die grootste man wees, die sterkste man wees as hy groen is. Hulle sien hom as 'n teddybeer. Hulle maak een van die beste oupas. Die kinders is mal om hulle skoot te kom sit en na sy stories te luister, want hy is so sag en is so rustig en ontspanne. Hulle hou nie daarvan om groot veranderinge aan te bring, soos ek reeds gesê het. Caution, hulle hou nie daarvan om groot persoonlike probleme te hanteer nie. So, ons het al baie huweliksberading gedoen, en een van die grootste issues is maar gewoonlik as die man ongelukkig groen is. Want nou, hy skree nie, hy beklei nie, so jy is die probleem. Hy is nie die probleem. Jy wat die rooi is, wat so aangaan, jy is die probleem, nie hy nie. En as daar 'n issue is, onthou, daar's 'n mat, hulle gaan nie daar nie. So dan veroorsaak dit groot konflik, want dan kom nie verandering nie, dan word nie aan hulle self gewerk nie, en hulle moet aan hierdie goed werk om vordering te maak in die lewe. Nog 'n ding wat die groens doen, is dat kan julle onthou, wat sê die Bybel daar reg in die begin in Genesis 2? As 'n man sy vrou trou, wat doen hy dan? Hy verlaat sy ma en pa en sal kleef aan sy vrou. As jy 'n groen man trou, bring hy ma en pa saam en jy trou met die family. Ek's dood ernstig. En hulle is loyale mense, nie dat die ander nie loyale is omdat hulle nie met ma en pappa saambring nie, die huwelike nie, maar baie keer veral as mamma 'n rooi is en Boetie is 'n groen, is mamma gewoond aan om vir Boetie te sê wat hy moet doen, en Boetie ja en amen het, en dit gaan gebeur ook in die huwelik. So jy moet baie versigtig wees hoe jy jou familie inkorporeer in jou huwelik, want hulle maak deel van jou lewe, maar die Bybel sê, jy verlaat jou ma en pa, jy verlaat die nes, en mamma en pappa moet nou terugstaan, dat jy jou eie keuses maak en jou eie lewe lewe. Een vrou het vir my eendag gesê, in 'n huweliksberadingssessie met haar man, toe sê sy vir my, ek is baie lief vir my man, maar hierdie ding sal ek hom skei.
En dit was wat letterlik gebeur is, skoonma sê iets van skoondogter. En dan gaan skoondogter na skoonma se seun, wat nou die groen is, en sê vir hom, jong, wat jou madam nou gedoen het, is nie reg nie, dit het my baie seer gemaak. En wat is sy antwoord? Dis nie wat sy bedoel het nie. Sy het dit nie so bedoel nie. Ek dink jy maak te veel van dit. Los dit net. Kom ons los dit net. En wat voel sy? Waar is die mes? Waar is die mes dat ek net hierdie man kan? Want wat kies hy? Wie kies hy? Hy kies sy ma. En die vrou is nie nommer 1 nie. Wat sê die Bybel? Wie is jou nommer 1 in jou lewe? Jy moet jou naaste lief hê soos jou self. Wie is jou naaste? Dis jou vrou. En wie is dan volgende? Jou kinders. En wanneer kom die res? Na hulle. So ons moet besluite neem in hierdie lewe waar ons boundaries, healthy boundaries tussen ons en ons families het. En ons maak keuses gebaseer wat's beste vir my familie, sonder dat ek lelik is met enigiemand anderste. Want ek kan goeie keuses maak sonder om lelik te wees. Hulle hou nie van mense wat hulle besluite, hulle hou van mense wat vir hulle besluite sal neem, soos die Roy's, al sterkpunte sal herken, hulle nie sal ignoreer nie en respek sal gee. Hulle hou nie van mense wat baasspeelerig, opdringerig, te hard is en te veel van hulle verwag nie. Hulle kan bemiddel tussen omstrede mense en probleme objektief oplos. Hulle is die beste counselors en HR managers in die wêreld, want hulle kan luister. Hulle het uitstekende vermoë om te luister. Hulle raak depressief as die lewe vol konflik is. Niemand wil help of 'n persoonlike konfrontasie hoef te trotseer, soos ek reeds verduidelik het. Vra hulle hoe voel hulle en hoe jy hulle kan help. Hulle sal jou nooit wil ontstel nie. Moenie baie dinge na hulle gooi nie. Vra of hulle laat bekommerd wees nie. En onder spanning sal hulle self onderwerp, wat beteken Jesus is nie in die hart op daardie oomblik nie. Om konflik te vermy, onderwerp hulle self aan die situasie. En laat net toe, wat ook al moet gebeur, maar solank ons nie konflik het nie. En daardie is 'n teken dat Jesus nie in die hart op die oomblik nie. Kom ek gee 'n voorbeeld. Ek was 'n vernoot, sonder details, maar ek het 'n vernoot gehad in Amerika, besigheid saamgeran, en my ma het vir ons gewerk. Nou is ek daar weg, hy het my ingedoen, so 'n bietjie meer as 'n jaar terug, toe gaan ek aan met my eie besigheid, nou werk my ma vir my. Maar sy konsulteer nog steeds vir hulle, en hulle te help, en toe ek nou daar is, toe sê my ma, en hulle het nou weer gevra vir 'n meeting, waar sy nou moet help, toe vra ek, maar betaal hulle vir ma vir dit? Sy sê, ag nee, moenie worry nie. En ek is soos, nee, dit is nie reg nie, en omdat hy my ingedoen het, is ek nog sterker oor hierdie ding. En dan sê ek soos, nee, hulle moet maar betaal, en ek net daar op my vernoot se case, WhatsApp hy kom, ek hoor my ma doen vir jou werk, nie betaal haar nie. O nee, maar sy is 'n konsultant vir ons, so sê ek, want hy's ook groen, so sê ek, nee, jy sê nou vir my, wat ek wil hoor, maar jy het nooit dit vir haar gesê nie. En toe antwoord hy my nie, want hy weet dis die waarheid. So sê ek, jy gaan my ma betaal, en toe sê ek, ma, ek gaan nie werk voordat ma nie daai invoice in mekaar geslaan vir al die meetings wat ma gedoen het, en sy het dit toe gestuur, maar die oorspronklike reaksie is wat? Ag nee, toe maar los dit net. En Chantal was ook soos, nee, ons los hierdie ding nie. Jy moet voortgaan. So jy onderwerp jouself nie net aan dit, jy moet doen wat reg is in daardie oomblik. Sterkpunt, hulle is baie betroubaar. Hulle sal altyd opdaag. Hulle sal altyd jou help. Hulle sal altyd daar wees vir jou. Hulle is bedagsaam, hulle deel maklik. My ma gee soveel goed weg. Daar was 'n tyd met my pa seker gedink het, jy moet net nie ons bed ook weggee nie asseblief. Ek net 'n bed het om op te slaap. Hulle is baie lojaal, hulle is aandagtig, geduldig, hulle het begrip, hulle is kalm, nadenkend, diskreet, jou geheime sal bly by hulle. Hulle is empaties, besorg, ondersteunend, sagte stem. Al is dit 'n man en hy moet preekie voor. Jy weet jy moet die volume van die mic opsit. Hy gaan nooit sy stem verhef nie. Hy het net daai een toon met wat hy gepraat. Hulle is gemaklik, hulle gee om, hulle is bemoedigend, ontspanne, vertrouend, simpatiek. Hulle is stabiel, konservatief, metodies, feite en datums. Hulle sal onthou wanneer jy verjaar. Hulle is opreg, rustig, medelydend, lyk toeganklik, vertrouend, minimale buierigheid, konsekwent, oplettend, goed in roetines of herhalende take. Hulle swakpunte. Hulle is die mees hardkoppigste mense in die wêreld. Stubborn. As hy daai man sy hake ingesit het, hoor, daar is niks wat hom kan beweeg nie. Papa, kom ons gaan kuier vir daai mense. Nee, hulle kan vir my kom kuier. Daar is nie 'n manier dat jy hom gaan kry om te gaan kuier vir daai mense nie. Hulle moet na hom toe kom. Hulle is versigtig, wankelend, onwykend, teruggetrokke, ongewillig, moedeloos, sensitief, rustig, praat nie baie nie.
stadig om besluite te neem, maklik gebruik deur ander. Is hier die een vrou wat vir my maale kom kuier elke oggend sekere tyd wanneer my maale ontbyt eet. Dan klop sy, dan is my ma nog in haar pyjamas. Dan is my ma, welkom, ons gaan nou eet. En die vrou sê, ek weet, dis hoekom ek hier is. Sy sê dit nie, maar dis hoekom sy kom. En dan die volgende oggend, klop sy, selfde tyd. Wanneer my maale ontbyt eet, dan kom my ma, ons gaan nou weer eet. En sy sê, ek weet, dis hoekom ek hier is. Elke oggend kom sy daar aan en sy eet my maale se kos met ontbyt. En dan sal sy my ma vra, kan jy my gou Vredenburg toe vat asseblief? Ek moet in Vredenburg wees, ek moet gaan shopping doen. Dan gaan kyk vir my ouers, dan sal my pa my nou sê van die storie, sê ek pa, nou kom sê pa nie ietsie. Okay, baie keer in jou tweede huwelik kry jy jouselfe persoonlikheid. Meeste van die tyd. En dan sê my pa, ja nee, ek moet maar iets sê. Kom ek 'n jaar na die tyd daaraan, my pa nog steeds niks gesê nie. Die vrou vreet nog steeds al haar kos op. Sê ek sê, daar's niks fout om jou mense te help wat arm is. Is julle met my? Maar hierdie is voorbarigheid. Hierdie is verkeerd. My ma word gebruik deur ander mense. En terwyl ons nou daar was, toe vertel my ma, nee, die vrou het nou gebel en gesê, luister nou die een, sy's in die winkel, as jy 2 rokke koop, kry jy 3 een verniet, kan my ma vir geld oorbetaal. Kan jy dit glo? Sy's besig om shopping te doen. Kom ons bel vir Erika. Hallo, ek sien dis 3 vir 2. Dis 'n wonderlike deal. Betaal gou vir my geld oor. Kan jy dit glo? My ma het obviously nie. Gaan saam as hulle nie saamstem nie, so ongemaklik met voortdurende verandering, gaan saam om konfrontasie te vermy. Hulle kry maklik seer, baie skaam, bestand teer verandering, kan lui oorkom soos ek reeds verduidelik het vanaand, nie opwindend nie. Hulle kyk alles, so die TV-kykers, so kom ons kyk, jy sien die TV in die kamer, TV in die sitkamer, TV in die kombuis, TV in die eetkamer, TV in die braaikamer, en die mans is weer die gamers, games, kom speel games, heel aan. Hulle tune jou uit, hulle hoor nie 'n woord as jy praat nie, hulle val vas in 'n groef, hulle mompel, hulle raak verlore in 'n skare, altyd te moeg, en daai kan die intimiteit ding bietjie beïnvloed. Sê my liefie, hoe gaan dit vanaand? Ja, ek is moeg. Maar jy was heel dag by die huis, jy was nie by die werkie. Ja, maar ek is moeg, my lief, ek is moeg. Jy is elke aand moeg. En hulle aandag word maklik afgetrek. Hier is 'n ware storie, né? Ek het dit bevestig, die man het daar gesit, toe die vrou die storie vertel, hy het dit bevestig. Ons doen 'n seminar in Bloemfontein. Ek verduidelik die persoonlikhede en ons eet toe almal saam die Sabbat na kerk. En die vrou kan vertel vir my oor haar man wat sy aandag so maklik afgetrek word want hy is groen. Sy vertel hy werk die eendag buite want hulle is goed met hulle hande en terwyl hy werk toe onthou hy het iemand nodig om te help om 'n plank vas te hou en hy roep tot sy vrou, kan jy vir my die plank kom vashou? En sy kom hou die plank vas. En terwyl hy werk toe onthou hy, o nee, ek het nog 'n tool nodig vir hierdie job. En daar loop hy. 'n uur na die tyd, toe staan sy nog steeds in die plank vas. Baie geduld hoor. Na 'n uur, eventueel laat val sy die plank toe, gaan soek sy haar man te doen iets anders te. Vergeet dat sy vrou staan, as sy aandag is so afgetrek, dat hy het vergeet dat sy staan daar en hou vir hom die plank vas om hierdie job te doen. Hulle hou nie van risiko's nie, so as jy iets wil koop wat 'n risiko is, hulle is nie die persoon om iets te verkoop nie. Opdringende mense, verandering, onstabiliteit, disorganisasie, aggressiewe gedrag, ontwrigting in die roetine, verrassings, die onbekende konflik hou hulle nie van nie. As ek hulle 'n voertuig moet gee, is dit 'n boot op 'n kalm meer. Vrede, niemand gooi samesots in die water en soos net vredevol. Net die woord vrede, dan is al die groen soos, dit voel so lekker om dit te sê. Maar ongelukkig as hulle getroud met Royce en vrede bestaan nie altyd daar nie. Okay. Groens, ek weet julle is skaam, maar wie van julle is groen? Wie is die groens hier vanaand? Okay? Daar's 'n paar groens, okay. Verstaan julle mekaar al klaar beter? Verstaan julle mekaar al klaar beter? Vanaand, het julle iets geleer van julle familie? Môre gaan ons nou hierdie inligting vat en ons gaan dit nou filter deur kommunikasie. Wat is die 4 woorde wat jy nodig het om te gehoor gebaseer op jou persoonlikheid? Vir jou sê, hierdie is die 4 goed, hierdie is die taal wat jy spreek en jou eggenoot met daardie taal spreek om te verstaan. Dan gaan ons konflik na kyk. Hoe hanteer ons konflik en hoe kom sit die persoonlikhede vas?
En dan gaan ons kyk na finansies, hoe hierdie 4 persoonlikhede finansies benader, en ek gaan vir julle die sleutel tot sukses gee in finansies, gebaseer op wat sê die Bybel. En dan gaan ons kyk na intimiteit, die heel laaste een, as dit kom by die persoonlikhede, oor hoe benader al 4 hierdie gedeelte van die lewe, en wat is die issues wat mense face, wat niemand wil oop praat nie, maar ek is glad nie skaam om daar te praat, en gaan vir julle oplossing gee, vir al die issues in hierdie area. En dan gaan Chantel praat oor, hoe kan ons huwelike versterk, saam 'n toekoms bou, en getroue gesinne. Ek hou veral baie van daai ene, môreoggend om 9:30. Ons hoop ons sien julle môre, dat die Here julle ryklik sal seën. Vanaand is bietjie langer, want ons het 2 na mekaar gedoen, maar die sessies is gewoonlik so rondom 'n uur. So mag die Here julle seën, mag julle 'n geseënde aand hê, en as ek nou afgesluit met gebed, sal ek 'n oomblik gee vir vrae, anders te sien ons julle môre. Kom ons bid gesaam. Ons Hemelse Vader, ons sê vir U dankie vir hoe U ons geskaap het in U beeld. Ek bid Vader dat ons hierdie inligting sal vat en dit sal gebruik op 'n positiewe manier om mekaar beter te verstaan en te lag oor goed wat ons gewoonlik oor beklei het. Want nou verstaan ons hoe ons goed benader in die lewe. Ek bid Vader dat U ons ook sal bemagtig om nou die goed wat ons gehoor het, dat ons weet konflik veroorsaak in ons huwelike, dat U ons nou sal help om te verbeter en die regte besluite te neem, en soms moeilike besluite, sodat ons vervuld kan wees in ons huwelike. Seën ons in die nag, bring ons veilig weer terug môre, in Jesus naam bid ons dit. Amen.